Nou die druiwesap verteenwoordig die bloed van die lam. Dit is Pesach periode, dit gaan alles oor Yeshua, dit wat Yeshua vir ons kom doen het. En gewoonlik op 'n Shabbat aand, dan gooi ek my beker dat my beker oorloop. Halleluja. Want ons beker loop oor in die teenwoordigheid van Yahweh ons Elohim. Dis tog wat hy doen. Hy seën ons met oorvloed. En mag jy geseënd wees vandag met die oorvloed van Yahweh in jou lewe. Mag jy ervaar dat die seëninge van Yeshua oorvloedig in jou lewe manifesteer. Woon op die berg van Yahweh. Rein van hande, suiwer van hart. Suiwer van hart, rein van hande. So voordat ons aan die brood vat en so voordat ons die brood kan inneem in ons liggaam, gaan ons eers kom en ons gaan hande was. Brode. Ons ongesuurde brode. Nou hierdie is die tydperk van ongesuurde brode. Ons beweeg nou in die eerste dag van ongesuurde brode, en die eerste dag is 'n hoogheilige Shabbat. En die woord verklaar vir 7 dae lank moet jy ongesuurde brode eet. Vir 7 dae lank, want dis 'n feesviering tot eer van die lewende God en dit verteenwoordig nou natuurlik Yeshua wat sonder sonde in die graf ingegaan het. En hy het die sonde van die wêreld op hom geneem, maar hy sonder sonde in die graf in.